Goeiedag, my naam is Steev en is so lekker om in hierdie wonderlike tyd weer saam te kan kuier. Ek is van Nvea gemeente in die Kaap en dit is vir my lekker om hier by die Mose IQ denkings te wees. Ons praat op hierdie oomlik oor wat beteken Kersfees. En wat ons kan help om dit te verstaan is die name en die woorde wat vir Jesus gegee is. In binne daai name en daai woorde is daar vir ons 'n uitnodiging om iets te ervaar van hom en in hom wat daai name en daai woorde sê. En ons het nou die afgelope tyd praat ons oor die woord wonderbaar. En ons sê dit beteken om baie meer as dit wat jy verwag om dit te ervaar, ontstom geslaan te word, om oortref te word, om oorrompel te word. Dit is, is 'n verskriklike sterk woord. En is presies wat skoonheid doen. En en ons is so gemaak, ons ons voel dit aan. Waar ons kom as skoonheid jou pad langs kom, dan moet jy twee keer kyk en jy moet stop. Kom ons lees vandag Prediker 3 vers 11 wat sê alles het hy mooi gemaak op sy tyd. Ek ek kan net amper nie glo nie want ons kan nie eers so kyk na die skepping nie want daar's vir ons mooi diere, daar's lelike diere, daar's mooi goed, daar's lelike goed. Want ongelukkig lewe ons in 'n kultuur wat dit kategoriseer en vir jou sal sê dis mooi, dis maar Kom ons begin net vandag weer te sê dat alles wat God gemaak het, het hy mooi gemaak. Ja, nou, ek het baie groot bewondering vir 'n teoloog met die naam van Jimmy Louder, prof Jimmy Louder. In um, as hy nou oor skoonheid praat in die Ou Testament, dan sal hy sê die Ou Testament leer jou dit oor skoonheid. Nommer 1: Hoe skoonheid ons oorweldig en dit is presies in die woord wonderbaar hoe groot dit is en dan in die tweede plek leer dit jou jy moet dit eer en jy moet dit baie hoog ag en jy moet dit respekteer so wat die Ou Testament ons leer. Dan sê die derde ding wat die Ou Testament ons leer is skoonheid kan ons oorweldig In die Bybel besin nie net oor skoonheid. Wat mooi is nie? En as hy soos byvoorbeeld oor die natuur praat, praat hy net oor dit wat veilig en mooi is in die natuur nie. Maar hy praat ook byvoorbeeld oor dit wat gevaarlik is in skoonheid. En dan in die laaste plek sê dat een van die grootste risiko's in die Ou Testament van skoonheid is dat skoonheid 'n afgod kan word. Nou kom ons gesels vir 'n oomblik net oor die hele skepingsverhaal. Want die versoeking was daar om god te word en eintlik om 'n afgod te maak. So wat presies was die versoeking? Daar was drie goed geweest in Genesis sê dit in die Here in vers 6 sê dit goed gemaak. Nou die woord goed beteken dis mooi. En in die tweede plek die Here het dit hy het genot aan die oog verskaf. Sien in die tweede plek en dan in die derde plek dit was begeerlik om wysheid te kry want dit is hoe hulle soos God kon wees. So die die hele versoeking en daardie begeerte is ten diepste gesetel in 'n driefoudige ervaring van skoonheid wat hulle gehad het. Dat dit mooi is en dat hulle dit begeer en dat hulle soos God wil word. En hier is die gevaar van skoonheid en so kun hy kan ook verskriklik donker word. En dit is as my behoeftes en my begeerte na skoonheid groter word as my begeerte om God te gehoorsaam. En dis die storie van die skepping. Dit gaan oor 'n misverstaan van skoonheid en dat hierdie skoonheid aanbid word. Augustinus, 'n groot kerkvader, hy het oor sondige gepraat in in die eerste gedeelte of sy vroeë teologiese daad, hy het dit gedefinieer as hoogmoed, maar later het verander. Dit sê des tin diepste is dit ons sintuie. En in dit wat ons voel en die goed waarna toe ons gidd trek word wat ons verstand en denke beheer want ons sinne en ons gevoelens is baie groter en een van die groot goed wat ons trek is dan skoonheid. Dink maar aan Dawid net sy waarneming en wat die Bybel sê toe hy Batseba sien is dat sy was buitengewoon mooi. Dink aan die verhaal van Ester wat haar skoonheid gebruik om die bose te verslaan. Dan is daar 'n verhaal in die ark wat gedraamus word. In die ark was was hierdie beelde wat skoonheid verteenwoordig het, wat jou kan help om God te sien en te verstaan. En dat daai eie inste objekte vernietig die mense wat dit hanteer. En ons lees dit in 2 Samuel 6. So ons aanbid nie skoonheid per se nie. Ons aanbid die God wat daar die skoonheid bring. Kom ons vra vandag vir die Here. Om dit wat om jou is dat jy dit kan raaksien. En as die Bybel sê dit alles alles mooi gemaak. Dat jy dit kan sien. En ek dink beskou kom die woorde kyk so baie deur Jesus gebruik word in in die Bybel is. Kom ons vra die Here daarvoor. Hierre help ons vandag om ons skoonheid oral te sien en help ons ook dat as ons dit sien om dit nie 'n god te maak nie maar om u die dieper lief te hê en om u gehoorsaam te wees. Amen.